Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom saam met ons by ons oggendoordenkings. En kan ons vanoggend begin en net sê, gelukkige vrouedag. Mag jullie die dag geniet saam met geliefdes en mense en die kinders en allemaal om jullie. Kom ons kyk na vandaagse skrif, Romeine 3 vers 23. Paulus, een basisse theologie wat hy die Romeine leer. Hy sê, ons het immers allemaal gesondag. Ons allemaal het God beroof van die eer wat om toekom. Maar nou spreek God ons in sy genade vry op grond van die verlossing wat Christus Jesus vir ons verkry het, en dit sonder enige verdienste van ons kant af. Hier gee Paulus seker die basis van theologie, nee, van ons het allemaal gesondig, en daarom ontbreek ons aan die heerlijkheid van God. Net vir interessantheid, wat hy ontbreek van die heerlijkheid beteken, jou leven kan vol eer en heerlijkheid wees, as jy rein en heilig leef. Maar as jy sonde doen, dan bring jy self oneer en lelike goed in jou leven in, en dit laat jou ontbreek van die heerlijkheid van God. Maar dan sê hy, daar is een genadeplan. Deur Christus word ons allemaal vergewe. Deur Christus kan ons vergifnis kry en weer terugkom tot die plan van heerlijkheid. En dan sê hy, en hierdie plan het ons nooit verdien nie. Dis genade. So wil ek en jy nie vandag net dankie sê vir die basics van die evangelie nie. Jesus Christus het vir my onverdiend gesterf. En ek het vergifnis vandag van my sonde. En ek kry heerlikheid terug. Ek kry een mooi leven terug. As ek kind van hom is, vergewe deur Jesus, dan kry ek die heerlikheid terug. En ek straal iets van God uit. Ek straal iets van Jesus uit. Neem my eie nie. Onthou, onverdiend kry ons hierdie genade om een pad van herstel te stap. Kom ons sê dankie vir die basis van die goeie nuus vir my en jou. Hemelse Vader, dankie dat elkeen kan hoor, ek het gesondig, ek het foute gemaak. En dit maak seer en dit maak lelik en dit bring soveel lelik in hierdie wêreld in. Maar Jesus het gesterf en onverdiend kan ek terugstap op hierdie mooi plat, een pad en plan wat u vir my lewe het. Here, dankie dat my sonde vergewe word, my verlede word vergewe, die straf word gekanselleer en hierdie lelike donker lewe kan verander in 'n lewe van lig wat mooi is. Dankie daarvoor, Jesus. Dankie vir hierdie geskenk in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.